Goeiemôre broers en susters, lekker om weer kontak te maak, om julle te gesels. Ek verlang so om julle almal te sien. Ek hoop dit gaan goed met julle. En mag hierdie dag vir julle 'n wonderlike dag wees. Ek wil vandag graag 'n bietjie met julle gesels oor daardie geweldige sterk emosie, die emosie van verlange. Daar's 'n diep verlange by my hart om julle almal te sien en net 'n bietjie saam te kuier met julle. En daarom wil ek vandag so 'n bietjie graag praat oor verlange. Jy weet, verlange word verduidelik in die woordeboek as heimwee, of 'n begeerte te hê, of om uit te sien na, of om 'n wens te hê. Nou ja, ek kan saam met jou koortjie hier wat ons op sonnaskool gesing het vandag stem wat sê, daar's verlange in my hart na Jesus. Daar's verlange in my hart om hom te sien. Vir die wêreld as ek moeg, vir die sware stryd en smoeg. Daar's verlange in my hart na hom. Of die ou evangelielied wat ons gesing het, ek verlang my heiland by my, want alleen loop ek gevaar. Ek dink onwillekeurig terug vandag aan die opleiding wat ek deurgegaan het in 1966 in die Suid-Afrikaanse Polisie College. Die eerste 6 weke van ons opleiding mag ons nie huis toe gegaan het nie. En man, jy het gedink jy's groot en sterk en jy's nou 'n jong man, jy's nou op jou eie, maar na 'n week toe begin jy huis toe verlang. En na 2 weke was dit erg. En na 3 weke het ons rye gestaan by die ou telefoonhokkie, die ou tikkieboks, en elkeen die ander aangejaag, want hy wil ook bel voordat die tyd verby is en dat jy moet gaan slaap. Dit was 'n lang proses en toe na 6 weke, toe val ons in die pad. Ek moes van Pretoria af Klerksdorp toe gaan. Jy gryp 'n bottel Shoeshine en jy skryf TY op jou tassie en jy gaan staan langs die pad en begin ryloop, net sodat jy jou ma en pa weer kan sien en jou boeties en sissies. Dit was so 'n verskriklike dryfkrag. Ek het die manne so jammer gekry wat van die Kaap af gekom het. Hulle moes maar verlang en maar uithou, maar die ou telefoonhokkie gebruik om met hulle familie te praat en met hulle kontak te maak. Nou ja, ek dink aan nou Jakob. Hy het 7 jaar daar by Laban gaan werk vir die een vrou en toe het hy nog 7 jaar vir die ander vrou gaan werk. En dan trek hy en nou Laban trek agter hom aan en dan vra hy vir hom, wat maak jy nou? En dan sê hy vir hom daar Genesis 31, sê Laban vir Jakob, hy sê, nou as jy dan eenmal aan die trek, omdat jy so erg verlang het na die huis van jou vader. Hy het verstaan, daar is soms 'n verlange wat jy net kan stil met die aanraking van mense, met die kontak van mense. Dit was vir hom so belangrik. Selfs al was jou kinders byvoorbeeld stout en hulle is weg, dan verlang jy na hulle. Ek dink aan ou Dawid, jy weet, hy het 'n verskriklike gebroke huishouding gehad en sy een seun het teen hom in opstand gekom en hy het die volk teen sy pa aangespaar. Daar in 2 Samuel 13 vers 38 en 39 praat hy oor Salomo, oor Absalom. Hy sê en Absalom het gevlug na Geser gegaan en hy was daar 3 jaar lank. En die gees van koning Dawid het baie verlang om na Absalom uit te gaan, want hy het homself getroos oor Amnon, dat hy dood was, oor sy ander seun wat dood was, het hy homself getroos, en dan verlang hy na Absalom, sy seun, wat teen hom in opstand gekom het. Maar vandag in my hart, is daar 'n groot verlange na die huis van die Here. Ek het gistermôre so 'n bietjie by die ou kerkie draai gemaak na amper 8 weke. En ek het daar in die ou kerkie gestaan en in my gees julle almal in julle sitplekke gesien en so 'n bietjie rondgekyk en so verlang om julle te sien en net weer blad te skud en so 'n bietjie te terg en te kos wil. Ek dink onwillekeurig aan Psalm 84 vers 2 tot 5. Hy sê, hoe lieflik is die woninge, o Here van die leerskare. My siel verlang, ja smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit na die lewende God. Selfs van die mossie huis en die swaaltjie 'n nes vir haar, waar sy haar kleintjies neerlê naby u altare. Here van die leerskare, my koning en my God, welgeluk salig is hulle wat woon in die huis. Hulle prys u gedurig, Sela, verlang na die huis van die Here. Hy sê, hoe lieflik is die woninge, daai op plekkie van ons, 'n klein kerkie, eenvoudig, maar die mense daar binne, die teenwoordigheid van die Here, die sange, die saamkuier, die saamwees, ek verlang. Ek sê ook waarlik, hoe lieflik is u woning, o Here van die leerskare. Dit is so belangrik
om vermoere na mekaar te verlang en vir mekaar te bid en in te tree. Jy weet, jy verlang soms as jy wil afskeid neem, nog voordat jy jou kinders gegroet het of jou mense gegroet het in moeilike omstandighede, dan jy's nog besig om hulle te groet, dan verlang jy al klaar. Ek dink aan Jesus, aan die besef dat Golgotha voor hom lê. Daar in Lukas 22 waar hy by sy finale ete saam met hulle kom. Hy sê in Lukas 22 vers 14 tot 16, en toe die uur kom, het hy aan tafel gegaan en die 12 apostels saam met hom. En hy sê vir hulle, ek het baie sterk daarna verlang om hierdie pasga met julle te eet voordat ek ly. Want ek sê vir julle, ek sal sekerlik nie meer daarvan eet voordat dit in die koninkryk van God vervul is nie. Jesus sê, ek het verlang om 'n tydjie saam met julle alleen te hê, bietjie saam te kuier voordat die finaliteit van die afskeid deurbreek. Hy besef, daar lê 'n swaar tyd voor vir hom en vir sy disippels. 'n Onsekere tyd, 'n tyd wat onmoontlik sal lyk, 'n tyd van spanning en 'n moeilikheid. Dan sê ek daarna verlang om net 'n rukkie saam met julle te wees. Ek wil julle vandag aanmoedig om vir mekaar in te tree. En as die verlange sterk word, skakel, stuur 'n boodskapie, doen 'n SMS, doen ietsie vir iemand waarna jy verlang en reik uit op 'n besondere wyse. Vandag dink ek in besonder aan die toekoms. En dan kyk ek verby die hier en die nou en ek kyk na die hemel. En in 2 Korintiërs 5 vers 1 en 2 sê hy, want ons weet dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons 'n gebou het van God, hy is nie met hande gemaak nie, ewig in die hemele. Want om hierdie rede sug ons ook en verlang, omdat ons woning uit die hemel oorkleed te word. Ons kyk verby die hier en die nou. Ons kyk met verlange na die toekoms. Daarom kry ons onsself gereed. Ons kry ons harte en ons verhouding met die Here gereed. Dis nou 'n tyd van afsondering, 'n tyd van toewyding, 'n tyd om gereed te maak vir ons ewige woning. Ek dink in besonder aan die liededigter wat gesê het, sometimes I groan sick for heaven, and the glory I there shall behold. What a joy it will be when my Savior I see in that beautiful city of God. Filippense 1 vers 21 tot 23 sê, want vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Maar as ek in die vlees moet lewe, dan beteken dit vir my vrugbare arbeid. En wat ek sal kies, weet ek nie, want ek word van weerskante gedring, en ek het verlang om heen te gaan en met Christus te wees, want dit is vir my verreweg die beste. Hy sê, as ek hier op die aarde moet bly, beteken dit vir my vrugbare arbeid en ek wil saam met die gemeente wees en ek wil tussen die gemeente wees. Hy sê, maar daar is ook die groot stuk verlange om by Jesus te wees, om by hom in te woon, om die ewigheid te betree en 'n oorwinnaar in die totale stryd van die lewe te wees, om aan die ander kant te triomfeer en saam met Jesus op die strate van goud te wandel. Petrus kom met 'n opdrag aan sy kerk vanmôre. En hy sê in 1 Petrus 2 vers 1 en 2, lê dan af alle boosheid en alle bedrog en geveinsdheid en afguns en alle kwaadpratery. En verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord. Verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord, dat julle daardeur kan opgroei. Ek wil vandag vir julle by julle aandring, soos Petrus en sê, verlang na die woord, kyk na die woord, bestudeer die woord, dat daar 'n diep verlange moet wees, want die woord maak jou gereed vir die pad wat voor lê. Die woord maak jou gereed om die ewigheid te betree. Die woord maak jou gereed om saam met Jesus te wandel. Die woord help jou om heilig te leef en toegewy te leef, want dit is jou kompas na die ewigheid toe. Laat jou verlange wees na die Here, na sy kerk, na die oorwinningslewe. En kom ons staak die kwaadpratery, daar is so baie negativiteit om oor te praat, daar is so baie negativiteit om te sê, moenie laat dit jou afbreek nie. Laat jou verlange na die Here en na die ewigheid, jou fokus op die toekoms, verby die hier en die nou.
Mag die Here u seën met sy woord en mag dit vir jou kosbaar wees. Kom ons bid saam. Liefdevolle Heer, Hemelvader, wat 'n voorreg dat ons u kan Vader noem en kan weet dat ons kan verlang om by u in te woon. Ons dink soos Paulus gesê het, ons verlang om saam met u te wees, want dit is verreweg die beste. Maar intussen tyd, Here, is ons hier op aarde. En dan het ons die wonder van u kerk en u gemeente. Maar Here, ons mis hulle. Ons mis om saam met hulle te wees. Ons mis om saam met hulle te sing en dan bid. En saam met hulle te kuier. Ons mis hulle, Here. Daarom bid ek dat u hulle sal versterk en kragtig sal ondersteun. Dat u die verlange sal stil. En dat die teenwoordigheid van die Heilige Gees hulle sal bystaan en sal deurdra, sal vertroos en sal versterk. Ons dink in besonder aan hulle, wat in hierdie tyd absoluut alleen met worstel in hierdie stryd. Ek wil bid dat die teenwoordigheid by hulle sal kinderlik wees, dat hulle sal weet, hulle is nie eensaam nie, al is hulle alleen. Ek bid vir hulle wat met hulle gesinnetjies deur hierdie tyd met worstel, Here, vir krag en versterkte, vir unieke ondersteuning. Here, vir hulle wat verlang om so 'n bietjie uit te breek en uit die 4 mure uit te kom en net weer te kan werk en weer te kan optree soos normaal. Ek wil bid vir vinnige en spoedige oplossing. Ek vra dit om Jesus, want ek dank U dat ons se geloof reeds die oorwinning kan voel. Ek vra dit om U naam wil alleen. Amen. Mag die Here U seën en mag jy 'n wonderlike dag hê. En jy weet, die Jode het altyd gesê, next year in Jerusalem, I hope, next month in glo en lewe. Mag ons volgende maand weer mekaar sien, mag die Here vir ons 'n deur oopmaak, wat so wonderlik wees. Die Here seën en versterk U. Amen.